Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Die laaste rukkie was ek so bevoorreg om 'n paar troues af te handel. Dierbare mense wat ek moet trou, selfs hier in Desember is daar mense wat ek moet trou. En ja, nou as ek nou kyk na voor die tyd wat hierdie mense doen, dit wat hulle insit, al die fraai, die mooi, alles moet so perfek wees. Die klere moet mooi wees, dan die blomme en al die versierings en alles wat daarmee saamgaan, en dan die tafelversierings, alles is net so mooi en almal het moeite gemaak en almal is opgewonde oor dit wat kom, die bruilof, dit wat gaan aanbreek. Nou wil ek vir u ook sê, daar gaan 'n bruilof wees, die bruilof van die Lam. Dis die grootste bruilof wat daar ooit sal wees, die grootste feesmaal wat daar ooit gaan wees, wanneer Jesus kom om sy bruid te kom haal en ons vir altyd saam met hom gaan wees. Wow! Dit gaan wonderlik wees om saam met die koning van alle konings in bruilof te vier. En ek kan u verseker, alles gaan mooi wees. Daar gaan nie tekort wees nie, want die koning self is die bruidegom. Ons sy bruid, hy kom ons haal. En ek kan nie wag om te sien dit wat hy vir ons voorberei het nie. Die grootste bruilof wat daar ooit gaan wees, die bruilof van die Lam. Herlewingsgroete.